Daar's hy, regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank het ons vir Johannes van MCM. Johannes van MCM. Johannes, hulle staan nommer is J16, J16, Johannes. Ekskuus, B16, nie J16 nie. B16, B vir Benny, B vir Benny, 16 16. Johannes van MCM. Johannes, MCM, waarvoor staan MCM? Ek sien hier staan op jou hemp MCM Africa. Wat doen julle? Wat is julle produkte en dienste wat julle lewer? MCM staan vir Multi Construction Machines en ons is natuurlik hoofsaaklik in Suid-Afrika, maar het ook 'n voetmerk, 'n footprint in die res van Suidelike Afrika. Ons spesialiseer in kompak landbou en konstruksie toerusting, so enigiets van TLB's, laaigrawe, excavators, lekker wye reeks. Fokus om 'n unieke produk te lewer, om meer waarde aan te bied vir minder en natuurlik om te fokus op die kliëntediens, beskikbaarheid van parte en om so naby as moontlik aan ons kliënte te kom, en dis hoekom ons hier is. So MCM verskaf geeltoerusting, julle lewer geeltoerusting parte, julle lewer dienste op geeltoerusting. Verkoop julle ook nuwe geeltoerusting? Yes, so dit is spesifiek wat ons doen, is juis nuwe toerusting wat ons invoer en verkoop. Hoofsaaklik voer ons in van China en van India af. Weer eens 'n wye reeks, so in terme van TLB's, MCM het die wydste modelle wat ons beskikbaar het in Suid-Afrika en dit geld ook vir ons vurkhuisters. Ons het gepraat van vier verskillende reekse vurkhuisters. So ons probeer regtig 'n opsie vir elke applikasie in die mark aanbied. Goed, so hoe kom mense met MCM in aanraking? En as iemand byvoorbeeld by julle geeltoerusting wil koop, het julle 'n finansieringsafdeling wat hierdie goed help fasiliteer? Staan julle die kliënte daarmee by? Ruil julle ook ou toerusting in teen 'n sekere waardestelsel? Goeie vraag. So ja, absoluut. Ons werk met al die banke. Ons het ook in-house financing opsies. Ons werk met derde partye wat nou 'n bietjie ander tipe finansiële strukture aanbied. Alles natuurlik om die kliënt meer waarde aan te bied wat vir hulle sin maak en wat elke sak pas. So basies waarop dit neerkom is ons het 'n sterk en aggressiewe bemarkingsstrategie, juis om by al die verskillende industrieë in Suid-Afrika uit te kom. Ons het baie om aan te bied, met letterlik iets vir elke sektor en spandeer die tyd wat benodig word om die spesifieke bedrywe te verstaan en die spesifieke vraag te vra van wat het daai bedryf nodig? Waar gaan hulle, waar sukkel hulle tans? Watse oplossings kan ons skep? So ons spandeer baie tyd en energie natuurlik en geld daaraan om daai kritiese vrae te beantwoord. En yes, absoluut, ons doen inruilings. Ons kyk om 'n tweedehandse mark te skep, natuurlik om daai aanhoudende, sal ek sê, siklus van toerusting te kan akkommodeer. Goed, hoe beskikbaar is die parte op hierdie masjiene wat julle invoer? Kyk, dit is absoluut 'n voordeel is 'n mens sit met 'n prysvoordeel. Ons werk met ons Chinese sal ek sê vennote en natuurlik met die Indiërs en hulle is parte se baas. So natuurlik werk ons met 'n ingewikkelde stelsel om seker te maak daar's van die spesifieke aantal parte wat op die rakke moet wees. So ons het 'n goeie span. Ons fokus baie op opleiding en dan het ons hand, sal ek sê, ons vat hande met al ons kliënte. So dis 'n aanhoudende leerproses en as die hart agter die besigheid is, dan maak dit maklik. Daar's hy, Johannes, waar is julle geleë in Suid-Afrika? So ons by MCM het twee takke. Een is in Kaapstad, naby die lughawe, en dis waar ons begin het. En tweede tak wat ons so 2 jaar terug oopgemaak het, is in Midrand, Gauteng. Daar's hy, maar julle doen reg oor die Afrika kontinent besigheid. Absoluut, ja, so ons lewer af landwyd, asook in buurlande, doen heelwat uitvoere in Namibië toe, Zimbabwe en Botswana, asook dan nou 'n bietjie verder op in Noord-Afrika. En ons naverkope beleid en struktuur is eenvoudig genoeg. So ons vat hande met ons kliënte. Baie van ons kliënte het al 'n baie goeie gevestigde naverkope en tegniese span. Van ons ouens het 2 mechanics, 3 mechanics alreeds op hulle payroll, in hulle eie werkswinkel. So Ons het 'n customized, as ek Engelse woord mag gebruik, persepsie en manier om seker te maak hulle toerusting word mooi na gekyk. So ons gaan uit, ons gee daai opleiding en dan werk ons natuurlik met klomp ander verskillende derde partye ook. As hy Johannes, as mense met MCM in aanraking wil kom, hoe kry hulle in die hande? Eenvoudig, ons het 'n baie goeie webwerf of website. Die URL is www.mcmco.co.za. En dan het ons 'n splinter nuwe website gelaunch wat ek julle almal aanbeveel om te gaan besoek, is mcmgroup.co.za. Die verskil daarso is ons het 'n hele paar brands wat ons alles onder die sambreel van MCM invoer en versprei. Ons het 'n wye reeks. Daar's hy, baie dankie, Johannes, en onthou ook daar, as julle nou gehoor het nie, al ons groot borge word ook gelys op ons platforms van Viva Boerebemarkingsdag van soos Instagram en Facebook en julle kan daar gaan kyk vir MCM CEO. Hulle maatskappy se dokument, ag, se kontakbesonderhede is ook daar gelys en julle kan hulle ook via daai platforms ook in die hande kry. Johannes, ek wil dan ook vir julle sê baie dankie dat julle die jaar betrokke was by die Viva Boerebemarkingsdag en ons hoop om julle volgende jaar weer hier te sien en alle sterkte vir MCN, mag julle groei van krag tot krag. Ek waardeer dit baie, dankie en dankie vir die geleentheid. Dis 'n egte voorreg om hier te wees. Dit is ons eerste jaar, maar julle sien ons volgende jaar beslis weer. Baie dankie, Johannes.